Goeiemôre vriende, vandag is het dinsdag 3 Augustus 2021 en ek het gedink ek wil sommer net vriende vir ons gebed doen. Here, baie dankie vir die voorreg om met u te mag praat as die drie enige God, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Dankie Here dat u ontferm het oor ons en u Seun gestuur het wat ontvang is van die Heilige Gees en wat gebore is uit die maagd Maria. Dankie Here dat u dit nie net daar gelos het nie, maar dat u ook hierdie Seun wat gebore is, hierdie kindjie wat gebore is, Here, in ons plek laat sterwe het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Maar Here, dat hy nie net gesterwe het nie, maar dat hy ook opgestaan het, fisies opgestaan het uit die dood, en dat hy opgevaar het na die hemel. Here, dankie daarvoor, dankie vir die opstanding. Here, dankie dat ons in tye, wanneer dit met ons nie goed gaan nie, aan u kan vashou, en daai tye is nou, Here. Here, van ons geliefdes, van ons vriende, is wat naby ons is, is reeds oorlede. En Here, besef ons in die tyd, dat ons is, moet eindelijk bietjie besig wees met 'n bestekopname, met waarmee is ons besig. Here, vir die bestekopname, kom sê ons vir die dankie, en dan kom sê vir die dankie ook, Here, dat ons aan u kan vashou. Here, ek kom bid vandag vir die mense in ons land en in die wêreld, Here, wat swaar kry in hierdie tyd, wat gekonfronteer is met die dood, en ek kom vra vir u dat u hulle sal 'n rustigheid en 'n vrede gee, wat net u kan gee, Here, waarvan Paulus praat. Here, hou vir ons vas in hierdie tyd, Here, wees inderdaad ons herder, wat saam met ons deur die dal van doodskade weer beweeg, Here, en waar ons kan belewe dat hierdie God nie net God is nie, maar dat hy ons Vader is, dat hy die een is wat by ons is, dat hy die een is wat vir ons lei, dat hy die een is wat vir ons bystaan. Here, dankie dat ons u kan aanbid, as 'n grote, almagtige, alomteenwoordige God, verstaanbaar deur Jesus Christus, die Here wat deur die Heilige Gees vir ons hom kom openbaar ook in hierdie tyd waarin ons lewe. Here, baie dankie. Daarvoor lei u ook so vir ons asseblief deur hierdie dag. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, wat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Ja, ek is steeds by Lukas en ek is nou by die gedeelte waar die disippels begin stry onder mekaar wie die belangrikste is. En jy kry dit ons nou maar altyd, liewe vriende, maak nie saak of dit binne in die besigheidssektor is nie of waar, dat bekommer bereik mense ons 'n punt wat hulle dink, maar hulle verdien dan nou om daai posisie te, of hulle verdien daarom nou om daai posisie te, en is nie lank nie, en dan kan daar, as daar onvolwassenheid is, inderdaad, vriende, kan daar begin 'n stryery wees, maar ek verdien daai verhoging, of ek verdien daai posisie, of ek verdien daai kantoor, daai hoekkantoor wat die grootste is, ek verdien het, of ek verdien om daai kantoor met die beste meubels in, of ek moet dan nou, ten minste daardie rekenaar, die beste en die nietste rekenaar kry, hoekom kry Piet of Sandra nou daai rekenaar, ek moes dit mos nou gekry het, en liewe vriende, dit sluit eintlik alles aan by wat in hierdie gedeelte staan, en ek gaan nou nog steeds weer 'n bietjie repliek leer daar, want dit dink ek is baie keer wat in die lewe aangaan, vriende, is dat ons baie keer, en ek weet ek praat ons nou met 'n bekeerde gehoor, vriende, maar dat ons baie keer selfsugtig kan wees, dat ons by 'n punt kan kom en sê, maar ek dink nou, ek moet dan nou opkom vir myself, en ek sê nie, jy moet nie opkom vir jouself nie, ek sê nie, jy moet nie assertief wees nie, nie vriende, maar dit is altyd met, wanneer jy dit doen, en wanneer jy wil aandring op iets, dink ek moet daar 'n stuk introspeksie by jou plaasvind, om te sê, maar, hoekom doen jy dit, wat is die motief, hoekom jy dit doen, so kom ons lees hierdie stukkie, en dan sal ek verder weer een bietjie praat. Lukas 9 vers 46, daar het 'n stryery onder die disippels ontstaan oor wie van hulle die belangrikste is. Jesus het geweet met watter gedagtes hulle besig was en hy trek 'n kindjie nader om langs hom te staan. Toe sê hy vir hulle, elkeen wat hierdie kindjie in my naam ontvang, ontvang my en elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Wie die minste onder julle allemaal is, hy is groot. Wie die minste onder julle allemaal is,
Hy is groot. Nou vriende, ek dink Jesus het natuurlijk vir ons een baie goeie voorbeeld kom stel oor wie die minste is. Ek wil as jy gaan lees wat hoe Paulus het vir ons beskrywe in Filippense 1 of Filippense 2, gaan gauw so en toe blaai vir julle, dan sien ons, liewe vriende, Christus het eindelijk vir ons een baie mooi voorbeeld kom stel. Nee, Paulus stel het vir ons in Filippense soos volg, vriende. Kom ek lees het so vir julle. Hy sê hierso, ek het hom net gewys hoe kry. Is in Filippense 2, dan sê hy hierso vers 5, hy sê, liewe vriende, hy praat nou met die mense in Filippi, en dan sê hy, dieselfde gesindheid moet in julle wees, wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op 'n godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy hom moes vastklem nie, maar hy het homself verneder, deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkie wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken Jesus Christus is die Here. Tot eer van God die Vader, nee. Nou vriende, as ek net hierdie versie lees in Lukas, wie die minste onder julle allemaal as hy is groot, vriende, ek dink vir my lede daarin, dat ons moet gaan kyk, wie is Jesus, wat ek en jy is Christene. En vriende, ek dink, ons het gisteravond in die selgroep ook somme so daarover gepraat, waar die Messie som vertaal, die Romeine 12 tekst, en sê, we must practice to play second fiddle, en ons het vir mekaar gesê, dit is baie praktiese goed, vriende, dit is, julle gaan op 'n naweek weg, en julle het een huis gehuur, en julle is 3 pelle, en een van julle kom eerste daar aan, en jy besluit, nie, maar jy vat nou sommer die hoofslaapkamer, met die bad en die stort, en dit is so, die ander kom nou ongelukkig laat, taf vir hulle, jy vat het nou. As ek ook nou weer niks meer verkeerd nie, maar is dit nie miskien een beter roep om nie die hoofslaapkamer te vat nie, of wanneer jy by een kampplek kom, vriende, jy is 3-4 pelle, en die een pel jaag om by die kampplek te kom, so dat hy die beste spot kan kry. Nou, daar wat Paulus sê in Romeine 12, toe, practice to play second fiddle, wie die minste onder julle allemaal is, hy is groot, ons sal moet leer om nederig te wees, liewe vriende, ek dink, dit is om maar die kampplek toe te gaan, en nie die beste spot te kies nie. Dit is maar op een baie eenvoudige manier. En so kan ons aangaan, liewe vriende, ek dink, daar is 'n klomp voorbeelde, waar ons vir onsself moet sê, dis miskien, is beter om die minste te wees. Nou, die vriende, nie om, half, hoe sal ons sê, ek ken nou nie die mooie woord nie, want nee, dit gaan nou nie so goed klink, as ek het nou sê nie, maar nie Martie Martelgat te wees nie, vriende. Excuse nou, ek ken nou nie vandag op 'n ander woord, of 'n ander metafoor, of 'n type van vergelyking, kom ek nou nie vandag nie. Liewe vriende, maar dit moet jy nie so doen, jy moet nie met so gesindheid doen, jy moet ons steeds veel lekker wees om het te doen, he, want jy is die minste. En vriende, ek dink, die wêreld het mense nodig wat meer nederig is. Die wêreld het mense nodig, liewe vriende, nie excuus dat ek bestaan houding nie, dis glad nie wat ek sê nie. En ek dink is glad nie wat hierdie gedeelte sê nie, en ek dink is glad nie wat Paulus bedoel as hy op 'n paar plekke ook daarvan praat, en wanneer ons praat, liewe vriende, Galasiërs 5:22, die vrug van die gees van nederigheid nie. Nee, ek dink nie so nie, Jesus het nooit so gesindheid gehad nie. Maar nederigheid, liewe vriende, wat 'n nederige mens, dis interessant natuurlik, jou vlak 5 leierskap sê Jim Collins vir ons, dis nederigheid. Jou vlak 5 leiers is nederigheid. Jou vlak 5 leiers het die vermoë, liewe vriende, om so iets uit te straal, te sê, maar jy, ek is die minste onder julle allemaal. Ek is bereid om met die ou te praat wat die vloere vee. Ek is bereid te praat om met die vroukie wat daar voor sit, wat net die telefoon oproep en deursit. Ek beskou my nie as self as die ou nie. En dis wat Jesus vir hierdie ouens kom sê vir sy disciples, daar te stryer en onder ons staan, en op wie vir hulle die belangrikste is, vriende, en dan wil ek vir julle kom sê, ek dink, een van die belangrikste eienskappe wat ons het, en ek dink ook in ons land, vriende, is, hoe kyk ons na mekaar, vriende, kyk ons mekaar in die oë, ek het al baie vir julle gesê,
wit, bruin en zwart, lieve vrienden. Denk ons, ons is beter als die andere. Denk ons, ons is belangriker als die andere persoon. En dan komt Jezus en hij komt sê vir ons, dat los ik kan bij jullie. Ga denk een beetje daar, vrienden. Wie die minste onder jullie allemaal is, hij of zij, is groot. Mag die Heere vir jou wijs hoe om dit uit te leef ook vandaag in jouw leven. Heere, help ons om die minste te wees, om nederig te wees. Vader, vrienden, ik stuur jullie weg, mag jullie Godse liefde ervaar, Jezus het teenwoordigheid ervaar, Jezus genade ervaar en die Heilige Geest het teenwoordigheid ervaar. Amen.